Welkom by die laaste episode van die Hartlike Huisgesin se eerste videoreeks. Dit was omtrent 'n reis en soos wat ons deur hierdie temas gewerk het, het ek net al hoe meer besef dat elke gesin se omstandighede is uniek en ons kan onmoontlik al die behoeftes daar buite in een videoreeks aanspreek. Alhoewel, in hierdie videoreeks het ons gepoog om u met inligting te verskaf waaroor u self nog kan nalees. Ons het ook bronne daar buite gesit en aktiwiteite en toepassings gegee wat u kan gebruik. En sommer dit moedig ons u aan om hierdie te integreer in die daaglikse lewe met die kinders. Baie van die aktiwiteite voel dalk simpel of eenvoudig, maar baie is ook deel van navorsing wat gedoen is en studie op spesifieke gedragsprobleem uitdagings. Verandering word nooit deur 'n eenmalige poging aangebring nie. Jy kan nie vir 'n week poog en verwag dat daar verandering moet kom nie, maar dit word eerder deur toegewyde herhaling om nuwe breinpaadjies te vorm. Soos wat die wêreld meer en meer vervalle raak en die ongeregtigheid toeneem, word ons uitdagings meer om ons kinders te midde daarvan op te voed. Ons weet die resep bly dieselfde. Jesus is die begin, die einde en selfs ook die middel. Sonder hom kan ons net misluk in alles wat ons doen, maar deur hom kan ons alles doen waarmee hy ons toevertrou en omdat hy vir ons sy krag gee. Terwyl ons aan die einde van hierdie videoreeks oor die bemagtiging van kinders en gesinne bereik, reflekteer ons op die reis wat ons saam aangepak het. Gedurende hierdie reis het ons gekyk na verskeidenheid onderwerpe wat noodsaaklik is vir ons gesinne. Die verstaan van verskillende temperamente, dit was heel interessant. Die hanteer van emosies en hoe kinders reageer op emosies. En die kompleksiteit van die brein in eenvoud. Die bestuur van die impak wat tegnologie en sosiale media op ons gesinne en ons kinders het. Hoe om ons kinders te seën. Die bespreek van groepsdruk en afknouery en ook die basiese bespreking van angs en depressie wat so seevier onder ons tieners. Gedurende hierdie reis van ouerskap is Jesus altyd as die kern van ons gesinslewe. Sy lering en voorbeeld dien as ons gids wat die pad na genesing en heelwording verlig. Terwyl ons hierdie reeks afsluit, moedig ons u aan, ons kykers, om voort te gaan om die leiding van die Heilige Gees in ons daaglikse lewe te soek. Die doel van ons reeks was om 'n hand van liefde en ondersteuning vanaf die kerk te bied, praktiese gereedskap vir die daaglikse toepassing te bied en so groei oor tyd te bevorder. Ons verstaan dat verandering 'n geleidelike proses is wat volharding vereis en ons moedig u aan om elke klein verbetering of elke goeie oomblik in die gesin te vier. Dit gaan nie oor 'n perfekte gesin, 'n perfekte kind met perfekte gedrag nie, dis onmoontlik, maar daai kleine verbeterings in hierdie proses, in hierdie reis van gesin wees, daai oomblikke om dit te vier. Tog te midde van stryd word ons daaraan herinner dat geen gesin sonder uitdagings is nie. Hiervoor het ons opregte begrip en u terugvoer is vir ons van onskatbare waarde. Ons nooi u uit om u gedagtes en ervarings met ons te deel. As daar onderwerpe is waaroor u graag meer inligting wil hê wat ons nie aangeraak het nie, uitdagings waarmee u sukkel, kontak ons gerus. Terwyl ons nou afsluit, laat ons die lesse en die aktiwiteite voortdra en voortgaan om te bou in ons geloof in Christus. Hy is om uit sy liefde en sy genade krag te put. Mag ons vertroosting vind in die wete dat deur hom ons nooit alleen in ons reis is nie. Ek laat u met dieselfde skrifgedeelte waarmee ons begin het. Kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag
en my las is lig. Ek groet u, baie dankie dat u deelgeneem het aan hierdie reis, tot ons weer sien, tot ziens.